Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Welkom by les 5, 22 tot 28 Januarie. Jesus, die Rusgewer. Skrifwysings vir hierdie week se studie is Genesis 15 vers 13 tot 21, Hebreërs 3 vers 12 tot 19, Hebreërs 4 vers 6 tot 11, Hebreërs 4 vers 1, 3, 5 en 10, Deuteronomium 5 vers 12 tot 15. In Hebreërs 4 vers 8 tot 11. Ons geheeteks vir die week is in Hebreërs 4 vers 9. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Hebreërs 4 vers 9. Hebreërs 1 en 2 fokus op die bekroning van Jesus as die heerser en bevryder van God se volk. Hebreërs 3 en 4 stel Jesus voor as die een wat rus vir ons sal voorsien. Hierdie progressie maak sin as ons in gedagte hou dat die Davidiese verbonds beloof het dat God die beloofde koning en sy volk sal rus gee van alle vyande. Hierdie rus is beskikbaar nou dat Jesus gaan sit het aan die regterhand van God. Hebreërs beskryf die rus as 'n rus wat aan God behoort en as 'n Sabbatsrus. God het hierdie rus wat syne is beskikbaar gemaak in Adam en Eva. Die eerste Sabbat was die belewenis van volmaaktheid met die een wat daardie volmaaktheid moontlik gemaak het. God het ook 'n Sabbatsrus beloof, omdat ware Sabbatsonderhouding die belofte omsluit dat God daardie volmaaktheid weer sal herstel. Wanneer ons die Sabbat herdenk, herinner hy ons daaraan dat God volmaakte voorsiening vir ons gemaak het toe hy die wêreld geskaap het en toe hy die wêreld verlos het aan die kruis. Ware Sabbatsonderhouding is egter meer as net 'n handeling van onthou of herdenk. In hierdie onvolmaakte wêreld is dit 'n voorsmaak van die toekoms wat God beloof het. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 29 Januarie.